Liewe wonderwoord familie, ek hoop dit gaan goed met almal. Ek wil sommer met die intrapslag vir almal herinner aan ons Kersete. So dis op Kersdag, die 25ste, gaan ons bymekaar kom, ons gaan 'n lekker diens hou en dan gaan ons na die kerk almal saam lamspit en lekker saam fees vier. So jy moet vandag vir dit RSVP. So moenie uitstap voor jy nie RSVP het vir daai lekker lamsbit nie. Vir die aanlyn kykers, jy kan vandag nog RSVP. Stuur asseblief vir ons 'n WhatsAppie en laat weet uh hoeveel jy hulle is. Dit sal heerlik wees as jy hulle so saam met ons kan kom kuier vir Kersdag. Ons is immer familie. En dan die 26ste gaan ons almal Kaap toe. Okay, so dan gaan ons by ons Kaapkampus gaan ons die oggenddiens saam bywoon want Joshua na die reën gaan kom die 26ste. So, ons is ook baie opgewonde oor dit. Vir dit moet julle ook asseblief RSVP. OK, so asseblief onthou dit vandag nog RSVP vir daai twee geleenthede. Kom ons bid saam. Aba vader. Dankie vir die voorgesig wat ons het vir oggend om nie enige onteenwoordigheid te wees. Heilige Gees, dankie vir u soete soete teenwoordigheid. Here, ek vra dat dit wat ek kom deponeer vir oggend. Here, dit wat van U af is, laat daai saadjies diep in ons harte posvat en dat dit goeie vrug na vore bring. In Jesus naam. Amen. Julle in die in die pop culture vandag, nê, in sosiale media en Die mesiek wat ons luister in die liberale media wat ons vandag het, is al heeltyd hierdie idee dat ek aanvaar moet word soos wat ek is. Just accept me as I am. Hoe kom ek verander? Nê? Nee? Ek dink aan so so bekende enetjie wat sê, ehm, um, take me as I am or watch me as I go, your choice. <laughs> Nê? Nee? Da's 'n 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 sanger van van die Paramore groep. Wat is haar naam nou weer? Hayley Williams. Hayley Williams. Sy so, het gesê, "For me to be in love with someone means that I have to accept who I am and not allow another person to define me." So hy gaan nie definieer wie ek is nie. Ek aanvaar myself soos wat ek is, met ander woorde, hy moet my ook aanvaar net soos wat ek is. Né? Nee? Tara Kelly noge sanger is sie sê i love who you are because you accept me for who i am so diskom ek lief is vir jou omdat jy my aanvaar net soos wat ek is so dis hierdie hierdie idee daar buite vandag wat sê hoekom moet ek verander hoekom moet ek verander ek ek is soos wat ek is en jy moet my net so aanvaar as jy by my wil wees maar ek wil vandag vir jou sê Jy moet verander. Dis jammer vir jou, maar jy moet verander. As jy Christen is, as jy Christen is, moet jy verander. Op 'n gereelde basis moet jy jouself hierdie vraag afvra: Wat van my moet nog verander? Ons is konstant besig met 'n heiligmakingsproses julle. Ons word meer en meer soos Jesus op 'n daaglikse basis is ons besig om onsself neer te lê. Ons moet mature, ons moet groei, ons moet konstant verander. Ons moet onsself neerlê. Dit voel vir my mense sukkel verskriklik met hierdie ding. Ons almal sukkel daarmee om onsself neer te lê en veral in ons verhoudings. En dit voel vir my deesdae sukkel vrouens die meeste daarmee. En ek dink dis as gevolg van hierdie feministiese retoriek wat die heeltyd in ons ore geblaas word. Soos ek nou verduidelik het van van wat ons hoor in die popculture en musiek en almal wat estetiese gee, algeaktiere en sangerisse en almal opera, wie nog wat wat vir ons sê hoe amazing ons is. Jy's mooi en jy is amazing en jy hoef nie jouself te verander om aan te pas by 'n man nie. Né? Nee? Haai, hey, vader. Vrouensikel met hierdie ding. Daar's 'n vroutjie wat ek 'n pad mee gestap het. Ons het actually met die man en die vroue pad gestap in ons vorige gemeente en sy kon net nie haarself neerlê nie. Sy kon net nie. Sy het gesê ek gaan nie myself verloor nie. Ek onthou nog so goed dawoor. Ek gaan nie myself verloor nie en hy het geweet hoe ek is toe hy met my getrou het. Hulle is vandag geskei. Dit hoef my vrouens seke net soveel met hierdie idee van submission as gevolg van hierdie feminist retriek. Vroue sukkel om hulself neer te lê en hulle sukkel om te submit onder hulle mans. Hoekom sukkel ons so met dit? Ek sê hulle, ons. <laughs> Hoekom sukkel ons so met dit? Dis of 'n ding van Toe vrouens val in twee kategorieë. Met hierdie submission ding of ons wil nie submit nie. En ons sê ek sal nie submit nie. Ek is nie inferior tot hom nie. Ek is net so sterk soos hy. Ek is net so slim soos hy. Jy weet daai belaglike feministiese goed wat ons heeltyd hoor, hè? So dis of dit wat vrouens sê, hoekom moet ek submit? Hoekom moet ek aan hom submit? Of die ander kant is vroutkies wat sê Ek wil so graag submit onder my man. Ek wil, ek weet die skrif verlang dit van my. Maar ek weet nie hoe nie. Ek weet nie eers wat dit beteken nie. Hoe lyk dit om te submit onder my man? Ek weet nie hoe om dit te doen nie. Nou, vir die eerste groep vrouens wil ek sê, jare help. <laughs> vir die tweede groep vrouens wil ek sê ek wil vir jou vandag bietjie tools gee in help om te verstaan hoe like submission en hoe doen ons dit. En dit is nie so moeilik soos wat jy dink nie. Kwai. En dan vir die mans, julle gaan nie 'n uh, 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 vry ges skelt word nie. Vir julle gaan ek ook 'n paar tools gee vandag. Belangrike tools om jou huwelik of te red of te verbeter. Ek, ek ek wil hê jy moet die beste huwelik hê wat jy moontlik kan hê. Jy sê dalk en jy sê vir my, weet jy, my huwelik is al right. Ons is okay. Maar dis nie genoeg nie. Hoekom wil jy nie die beste huwelik hê wat jy moontlik kan hê nie? Nê? Nee? So asseblief, asseblief, vat hierdie tools wat ek vandag vir julle gee en gaan implementeer. Dit is, is sulke eenvoudige goeiers. Dit is regtig eenvoudig. Ek gaan dit lekker prakties maak. Asseblief moenie dat hierdie saakies op die vloer val nie. Nee? Né? OK, so ons het nou gepraat oor vrouens wat moet submit of onderdanig moet wees aan hulle mans. Nou waar kry ons dit in die Bybel? Kom ons kyk. Ons kry dit in Kolossense 3 en in Efesiërs 5. Nou ek gaan nou nie albei lees nie. Ek het in my vorige boodskap het ek ehm um, na Kolossense 3 gekyk. Ek gaan vandag kyk na Efesiërs 5 alright. Die rede ook hoekom ek weer praat oor die huwelik vandag, ehm um, is omdat 'n hele paar mense gegaat het wat my gevra het om asseblief weer daaroor te praat en spesifieke goed te adresseer onder andere hierdie submission ding. <laughs> okay, daar's 'n vroukie na my toe gekom en gesê ek weet nie hoe om te saam met onder my man nie. Ehm um, en toe het ek bietjie by die Here gaan sit daarmee. So kom ons gaan nou Efesiërs 5 toe. Oké, okay, die van julle wat julle Bybel sê het. Koop julle het. Oké. Okay. Efesiërs 5 vers 22. So ons gaan gou hierdie stukkie lees van vers 22 tot 33. So julle kan dit gou kry. So hierso, Es Paulus besig om te praat met die Efesiërs oor wat dit beteken om 'n Christen te wees of altens hoe 'n Christen leef. Hy spesifies om vir hulle te vertel hoe lyk like 'n Christen? Wat doen 'n Christen? Né? Nee? Ehm um, so actually in 'n in 'n nuwe vertaling staan al riglyne vir die nuwe lewe. So jy's nou 'n nuwe mens. Nou kom ons gee vir jou riglyne, hoe leef jy nou? Né? Nee? Lewe as mense van die lig en dan praat hy oor klomp lekker goeters daaroor en dan gaan hy en hy sê okay nou in huwelik. Man en vrou. Hoe lyk like dit? En dan praat hy oor ouers en kinders. Hoe lyk like dit? Eienaars en slawe, blabbla bla, bla, bla. né? Nee? So dan probeer hy vertel in hierdie verskillende kontekste in jou lewe, hoe gaan jy as Christen lyk like en optree. So hy gee vir ons baie spesifieke goed van hoe jy in jou huwelik as 'n Christen moet optree. Kom ons lees dit. Vers 22. Vrouens, luister. Wees aan julle mans onderdanig net soos jy aan die Here onderdanig is. Ho, tol orde. Die man is die hoof van die vrou soos Christus die hoof van die kerk is. Christus is ook die verlosser van die liggaam, sy kerk. Soos die kerk aan Christus onderdanig is, moet die vrouens in alles aan hulle mans onderdanig wees. Okay, so dis hoe ons hierdie idee kry van submission, nê? Nee? Vrouens wees onderdanig aan jou man mans mans luister mans Julle moet julle vrouens lief hê soos Christus die kerk liefgehad en sy lewe daarvoor afgelê het. Dit het hy, Christus, gedoen om die kerk aan God te wy nadat hy dit met die water en die woord gereinig het, sodat hy die kerk in volle heerlikheid by hom kan neem, sonder vlek of rimpel of iets dergeliks, heilig en onberispelik. Oké, dis voel vir hulle dalk 'n bietjie confusing want ons praat nou hier van 'n man en 'n vrou Paulus doen sê goed, maar hy's nou besig om in dieselfde asem te praat van Christus en die kerk. Huwelik, ehm um, te vergelyk met Christus en die kerk. Ok, so dis hoekom dit dalk so 'n bietjie weird voel. Maar hy praat oor albei gelyktydig, want hy vergelyk dit. Ok. Moenie dat dit julle nou te mekaar maak nie. All right die mans, ons is by vers 28. Die mans behoort hulle vrouens so lief te hê soos hulle eie liggame. Toloder. Wie sy vrou liefhet, het homself lief. Luister hierding, wie sy vrou liefhet, het homself lief. Wyse woorde, want niemand het nog ooit sy eie liggaam gehaat nie. Inteendeel, hy voed en versorg dit soos Christus met sy kerk doen omdat dit sy liggaam is waarvan ons lede is. Daar staan in die skrif: "Daarom sal 'n man sy vader en moeder verlaat en saam met sy vrou lewe en hulle twee sal een wees." Hierin lê dan 'n diep geheimnis opgesluit. En ek, Paulus, pas dit toe op Christus en die kerk. sien julle? Hy's besig om dit nou net te vergelyk met Christus en die kerk, soos ek gesê het. Maar dit is ook op hele van toepassing mans en vrouens luister hierdie is ook op hele van toepassing elkeen moet sy vrou se lief hê soos hy homself lief het en 'n vrou moet aan haar man eerbied betoon ok so ons praat gou vinnig oor wat sê die skryf hierson nou ons het ons het twee goedjies se ons het wat vrouens moet doen in huwelik en ons het wat mans moet doen in huwelik Nou wat moet vrouens doen in die huwelik? Hulle staan wees onderdanig. Maar in dieselfde asem awesome, sê hy, betoon eerbied of respek. Okay, makliker woord, respek. Respekteer jou man. Ander vertalings sê respek. So hy sê, wees onderdanig aan jou man, respekteer jou man in dieselfde asem. Awesome. Dis dieselfde ding. Jy kan nie onderdanig wees aan jou man as jy nie jou man respekteer nie en jy kan nie jou man respekteer as jy nie onderdanig is aan hom nie. Dis dieselfde ding. OK. So ek gaan voort dan praat van respekteer jou man. Net omdat dit makliker is vir ons omdat ons hierdie simple idees het van submission in ons kop. OK. So ek gaan nie meer praat van onderdanigheid nou nie. Ek gaan nou praat van respekteer jou man want dit is presies dieselfde ding. As jy onderdanig is aan jou man, gaan jy hom respekteer. Oké. Okay, so, vrouens, respekteer jou man. Mans, hy sê, wees lief vir jou vrou. That's it. <laughs> okay, nou dit klink baie maklik, mans. Nie nie altyd so maklikie, hey? né? Julle julle weet. <laughs> julle weet, soms is dit baie moeilik. Alraait, so vrouens, respekteer jou man. Mans, wees lief vir jou vrou. Dis wat ons het. 'n maklike manier om daaraan te dink is ons het almal 'n 'n tank, 'n waarde tank wat vol gemaak moet word. Nou, vrouens se tank bevat liefde, man se tank bevat respek. Dis is 'n petrol tank en 'n diesel tank. OK, vrouens het petrol nodig, liefde, mans het diesel nodig, respek. En jy gaan nie in 'n die dieseltenk petrol gooi nie. Want dat jy moeilikheid. Né? Nee? Okay, jole, natuurlik het vrouens ook respek nodig en mans het ook liefde nodig. Alrite. Maar ek is besig om te praat van jou primary fuel. Jou uh wat sê dit in Afrikaans? Jou primêre brandstof. Vroues het primêr liefde nodig om hulle tank vol te maak en mans het primêr respek nodig om hulle tank vol te maak. Okay. Hier Lena weer 'n prentjie van hierdie hierdie twee tanks. OK. Hierdie hierdie is so 'n natuurwet. Julle, ek sien dit oor en oor en oor met elke kapal. Dit is net so. Mans diesel respek, vrouens petrol liefde. Just the way it is. Emerson Eggerick se die boek het skryf love and respect. Ek weet nie of julle dit ken nie, maar hy hy skryf in detail oor hierdie konsepte. Baie goeie boek. Ehm um, nie vir almal nie, maar vir my was dit goed. En hyte 'n studie gedoen waar hy gevind het, hy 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 het verkapels gevra, vir mans en vrouens gevra. In 'n konfliksituasie wat ervaar jy? OK, dit was basies die studie. En 72% van vrouens het gesê hulle voel ongeliefd in 'n konfliksituasie. In 83% van mans het gesê hulle voel gedisrespekteer. Disrespected kan dit nie in Afrikaans lekker sê nie. Disrespected. Sien jy 83% van mans het outomaties gaan na respek toe. En 72% van vrouens het outomaties gaan na liefde toe. Hoekom? Want dis die primêre brandstof. OK. Dis wat jou denkjie vul. Ek dink nou aan nog 'n voorbeeld van 'n koppel wat ons mee gewerk het. Die man, is lekker warm hier binne nê. Nee. <laughs> die die man, hy's 'n boer. En hy werk onsettend hard op die plaas. Eile regtig. Hy gee sy alles elke dag. En hy sy so, so, hy's so gedrewe om vir sy gesin te voorsien. En Hy het hierdie ontsettende behoefte dat sy vrou hom moet respekteer. Maar sy vrou kon dit eenvoudig nie doen nie. Sy het verskriklik gesukkel hiermee. En sy het hom aanhoudend gekritiseer. Veral in hierdie area van die boerdery, iets wat hy baie hoog op prys stel, het sy hom so opgekritiseer die hele tyd. En hy uh, het altyd van hom gesê, "Doen dit anders, doen dit beter." en ek het haar aangespreek op dit. En sê feitlik gesê nee, maar ek probeer om net help. Nou dit het vir my baie moeilik gewees om haar te probeer laat verstaan dat sy hom glad nie help nie. <laughs> maar sy tenk was dol dol leeg. Sy het hom glad nie respekteer nie. En omdat sy tenk so heeltemal leeg was, het hy haar vermy. Hy wou nie by haar wees nie. Dit was nie vir hom lekker om by hom te by haar te wees nie wat sy te omdrein neer. So hy het haar vermy en gevolglik was haar liefdetenk totaal en al dol leeg. Want haar love language was quality time. Sy was so gerg nie hê hy moet tyd saam met haar spandeer. Maar hy wou nie bel wees nie. Maar sy kritiseer hom heeldag en aldag. So syte denk was dol leeg en gevolglik was haar denk dol leeg. sien julle hoe dit mekaar afekteer? Hulle praat van the crazy cycle. Hoe leer sy dink is, hoe leer is haar denk, hoe leer is sy dink, hoe leer is haar denk, hoe leer is sy dink, hoe leer is haar denk. En op 'n sekere punt sê sy vir my, wat maak ek nog in hierdie huwelik? Ek voel totaal en al gedreineer. Ek dink aan nog 'n kappeltjie. Beautiful couple. Kappel. Ken hulle kenel al baie lank. Hulle is vir 10 jaar getroud nou. En ehm um, vir bietjie meer as 9 jaar het hulle 'n akelige huwelik gehad. Dit's regtig sleg. Hulle het elke dag beklei en sleg beklei. Elke keer as ek met haar gepraat het, ons ken mekaar nou 5 jaar. Vir meer as 4 jaar. Elke keer as ek met haar praat en ons het baie gesels. Hy sê vir my vertel hoe sleg haar huwelik is. En hoe moeilik dit is om getrou te wees met haar man. Oor en oor het ek dit gehoor. En op 'n sekere dag, prys Jesus, op 'n sekere dag het sy hierdie revelation gekry dat sy moet verander. Né, nee, en hoe jy moet ek begin? En dat haar man Niedie een is wat moet verander met die probleem nie. Al man is 'n moeilike man. Moet my nou nie verkeerd verstaan nie. Sy het nie die maklikste man getrou nie. Maar sy het hierdie revelation gekry. On oh my word, ek sit nog die hele tyd in wag vir my man om te verander. Ek bid en ek vra vir die Here verander hom, verander hom. Maar ek moet begin verander. Ek het ook my staff En sy het begin om haarself neer te lê en sy het hierdie konsep van om haar man te respekteer begin verstaan en begin toepas. En vir die eerste keer, vir die eerste keer in meer as 9 jaar het hulle 'n gesonde huwelik. Julle, dit was binne 'n kwessie van 2 dae, 2 dae. Sy het by my gesit die dag hierdie revelation gekry. Nee. Sy sê sy verstaan dit nou en so aan. Sy gaan haarself neerlê, sy gaan haar nou man respekteer. Ons het mooi deur het, deur dit gewerk en alles. Sy het dit sy het dit gevat. En sy het dit daai aand begin toepas. Daai selfde aand. Dit was nog nie 2 dae nie. O, man kom by die huis met net so 'n bos blomme. Nee. Vir die eerste keer En meer as 9 jaar koop haar man vir haar blomme. Hoe kom? Het hy verander? Nee. Sy het begin verander. Sy het gekies om haar man te begin eer. In die oomblik toe sy begin om sy denk te vul, toe wil hy outomaties haar denk vul en vir haar liefde betoon. Outomaties Saitiefou my gevra, sal jy asseblief meer liefde aan my bewys nie? Nee. Dit was 'n automatic reaction. So net soos wat die die crazy cycle maak dat ons mekaar se tenke dreineer, kan dit omedraai en ons kan begin om mekaar se tenke te vul. Die oomblik wanneer jy se tenk vul, vul hy jou tenk. Die oomblik wanneer jy haar tenk vul, vul sy jou tenk. Nou, jy het nie die sleutel van jou eie tenk nie. Sorry vir jou. Jy kan nie jou tenkie vol maak nie. He. Jy het net die sleutel van jou gades se tenk, jou spouse se tenk. So jy moet jy jou spouse se tenk vol en dan sal jou spouse jou tenk vol. Dis net doen dit werk. OK? So ons verstaan nou hierdie konsepte van van Tankies. OK, uit weer is weird, maar ek probeer dit vir julle prakties maak, né? Nee. Petrol tank, liefte, vrou, man. Maar nou sê ek vir my graag te my, maar hoe vul ek daai tank? Hoe doen ek dit? Hoe vul ek my gades se tank of my geliefdes se tank? Ek weet nie hoe om dit te doen nie. Nou kom ek maak dit vir jou baie, baie prakties. Baie eenvoudig en prakties. Goed wat jy dit kan vat en van van dag af gaan toepas. Oké, okay, dis wat die vrou oortjie gedoen het. Sy so het dat haarselfde oort begin toepas en haar huwelik het hand omkeer verander. Hulle het 'n amazing huwelik vandag. Dis al amper 'n jaar terug. Hulle het so 'n gesonde huwelik. Ek kan nie vir julle sê, ek kan nie ek kan nie dink dis dieselfde mense nie. So amazing. Okay. Nou, ek gaan begin by die mans. Mans, wil mense nou luister, wat gaan jy doen om jou vrou se denk te vul? By. Nou ek gedink, hoe gaan ek kyk, dit voel vir my met hierdie tipe boodskappe, die vrouens sit en maak notas en hulle onthou die goeders en hulle wil dit gaan beoefen. Die mans rok so 'n bietjie, hulle oor rok so glasig, so halfpaddeer. Hulle na nou lankal ophou luister. Susi <laughs> so, kry dink, hoe gaan ek dit reg kry dat die mans so 'n bietjie wakker word en actually nou luister, want nou is die belangrike deel vir jou man en ek het gedink ek gaan die woord seks gebruik. Ah, dis net gou kan die ogies op. Okay. Right. So, dis nie random nie. Ek gebruik die woord as 'n akroniem sodat jy kan onthou wat om te doen. Okay. Maar dis nou nie seks gespel soos jy dit nou ken nie. Dis S E C S. Okay. S E C S. Okay. So, months six. Got it? Is sag e eerste c consult is sorry okay jammer vir die afrikaans en die engels gemeng maar ek moes dit op 'n manier seks kry okay <laughs> dat jy dit kan onthou okay so die vier goeters is wat jy gaan onthou man s e c s okay dan kom ons begin by die eerste s sag sag wie is sag met jou vrou kindness gentleness compassion right okay, dis waarvan ek praat in 'n studie wat hulle gedoen het met 64000 vrouens oor 150 lande heen okay hierdie studie het originate in in ehm um, Duitsland in Germany maar het oor 150 lande heen met 64000 vrouens hierdie studie gedoen En hulle het hulle gevra, wat wil jy graag hê by jou man in jou huwelik? Wat wil jy graag wil hê in jou huwelik? Of in jou verhouding? En onder 64000 vroue is die nommer 1 ding wat uitgekom het. By meeste van hulle was kindness. Kindness. Né? Nee? Dat nou, dit vir my kindness is so mooi woord. Daar's nie regtig 'n woord in Afrikaans wat dit mooi sê nie, maar dis basies Wees sag, wees gentle, wees considerate, bedagsom met jou vrou, né? Nee? Frans sê sopoofter aan dat hulle man so moet wees. Weet jy hoekom? Skryf Here hierso in Kolossense 3 vers 18. Husbands love your wives, né? Nee? Untheil jy lekker wat jy gesê Efesiërs 5 en Kolossense 3 praat oor dieselfde ding. Nou as ons het nou gekyk na Efesiërs 5 en Kolossense 3, sê dit ook husbands love your wives, dieselfde soos hierson and do not be harsh with them. Moenie hard wees met jou vrou nie. Nou hoekom skryf die Here dit? Hy skryf dit vir 'n rede, want mans is geneig om pretjie hard en harsh met hulle vrouens te wees. So wanneer jy so hard met jou vrou wil wees, byt op jou tong. OK? Goeie raad. Byt daai tong wat hy bloei, boetie. Leer om sag en jou woorde te wees met jou vrou. Jy wees bedagsaam met haar. So dis die eerste een, byt op jou tong as jy hart wil wees, wees sag in jou woorde met jou vrou. Dis een, sag. 2. E, eerste. Stel haar eerste. Eerste prioriteit. Okay, na Jesus, obviously, die Here is altyd eerste, né? Nee? Maar Jy nee, hoor my? OK. So sy is hoogste prioriteit. Maak tyd vir hom. Bo jou vriende, bo TV, busbord, bo jou werk, bo jou games, bo alles. Sy's eerste prioriteit en jy maak eerste tyd vir hom. Alkeen 'n man wat hy hy het baie goeie vriende en hulle is vriende al van skool af. Nee, hy is nou al, ja, hy is in sy 40s. Ek weet nie hoe oud hy is nie. Is in sy 40s. En hy en sy pelle kom nou al van skool van hoërskool af. En hierdie vriende is vir hom alles. En ons het gesit eendag in huweliksberading. En ek het hierdie ding adresseer en ek het vir hom gesê hy prioritiseer sy vriende bo sy vrou. En hy het my gesê ja, oh, maar sy het geweet toe sy met my getrou het. Hulle is my vriende en sy het geweet hulle is my belangriker as enige iets. Dit was sy woorde. Hulle is belangriker as enige iets. Ek dis oop staasus probleem. Nê? Nee? Sy arme vroutkie sit daar en ek sien sy het net so 'n behoefte. So 'n ontsettende behoefte om prioriteit te wees. Om net so aandag 'n bietjie te kry. Oké, okay, so eerste stel haar eerste. Sit af die TV. Spandeer 'n bietjie tyd saam so met haar. Okay, so ons is nou 6, nê? Ek moet dit net elke nou dan nou sê dat jy lekker bly. Okay. So sag. Eerste stel haar eerste. Die C is konsult. Konsult jou vrou, beraadslaag haar. Hier om oor wat sy dink, vra haar opinie. Mans het hierdie idee dat vrouens net hierdie emosionele poppies is. Dis nonsens. Jou vrou het die Here vir jou gegee vir 'n rede. Sy's jou helper. Sy het ontsettend baie wysheid as jy net 'n bietjie sal sit by haar en voortvra. Wat is jou opinie? Vrous wil graag vir jou raad gee. OK gesels met haar praat met haar oor die beplanning vir volgende jaar praat met haar oor die finansies die begroting praat met haar oor die nuwe motor wat jy graag wil koop praat met haar oor ek weet nie waar jy met jou vrou moet beraadslaag nie maar doen dit oké okay. alrei so dis dis nommer 3 consult nommer 4 is s yes, sorry oké okay. S E C S. Die laaste S. Sê jammer as jy haar seer gemaak het. Vra vergifnis. Moenie so trots wees dat jy nie kan jammer sê nie. Sê net jammer as jy haar seer gemaak het. Okay, leer om jammer te sê mans. Hierdie is 'n ding wat mans regtig mee sukkel. Want jy's so trots. Leer om die woord jammer te gebruik as jy haar seer gemaak het. Oké. Okay, so Mans, dis dit vir julle. 6. Okay. Sag. Wees sag met jou vrou. Eerstes, stel haar eerstes. C, consult. Beraatslag, vra opinie. S, sorry. Sê maklik jammer as jy haar seer gemaak het. Okay, net dit. Net daai vier goed. En jy gaan haar tentjie volmaak. Oor liefde denk. OK? En sy gaan jou denk begin vul gevolglik. Alrite, kom ons gaan na die vrouens toe. Vrouens, jy moet jou manne respekteer. Nou, uh jou man se denk is 10 teen 1 dreiner in hierdie area, want dit hoef my vrouens weet regtig nie hoe om hier te doen nie. Hoef my man s kan nog sê my hierdie liefte ding uitfigure so elke nou en dan o jy het ek het iets verkeerd gedoen koop 'n bos blomme en sê jammer. Maar vrouens weet nie hoe hulle man se respekteer nie. Hulle weet regtig nie hoe om dit te doen nie. Daar's hierdie idee dat ehm um, liefde unconditional moet wees. Jy weet jy nou die term nê, unconditional love. Maar daar's nie iets soos unconditional respect nie. Dit voel soos 'n teenoordigheid. Hy moet dit verdien. Nê? Nee? Respek moet verdien word. O, oh, Jole, ek het gesit by 'n een vroutjie eendag wat vir my sê, "Maar hy doen niks wat maak dat ek hom kan respekteer nie." Hy slapgat. Ekskuus vir daai woord, maar dis wat sy gesê het. "Hy, hy doen niks wat kan maak dat ek hom respekteer nie." Julle hoor hierdie ding van hy moet dit verdien, nê? Nee? Nou hoekom moet die man jou unconditionally lief hê, maar jy kan hom nie unconditionally respekteer nie? Die Here sê vir ons in die fisieers 5. Dis dieselfde. Husbands love your wives. Vrouens betoon eerbied aan jou man. Hy sê dit in dieselfde asem. Dieselfde. Okay. So jy moet hom unconditionally kan respekteer. Maak nie saak so of hy dit verdien of nie. All right. Nou, respekteer ek my man. Weet jy, as jy nou vanaand by die huis vir jou man gesê, ek respekteer jou so, gaan niks om doen nie. Hy gaan nie weet wat om hom mee te doen nie. Hy gaan teen teen in buite gaan staan in die tuin nat maak of iets. Hy gaan nie weet wat uit freak. Hy gaan nie weet wat wat wat, wat maak ek met daai. Okay. So dit gaan nie werk nie. Dit gaan nie sy tentjie vol maak nie. Okay. Kom ek gee vir jou ook. Ek gaan vir jou 'n akroniem gee, nee dames. Ek gaan vir jou drie woorde gee wat almal begin met die letter A sodat jy dit kan onthou. Ek gaan dit in Engels doen, want dis al hoe ek die letter A kon inwerk in al drie woorde. Okay. So. Drie woorde wat jy onthou, vrou, is acceptance, admiration, appreciation. Dit is jou drie woorde. Okay, kom ons praat daaroor. Acceptance aanvaarding aanvaar anvaar hom aanvaar hom OK, dis nie soos wat ons vroeër gepraat het aanvaar hom net soos wat hy is en hy hoef nie te verander nie. Dis ievol van wat ons praat nie. OK. Wat ek besig is om te sê, ek skuis jou op om jou man so te kritiseer deeltyd. En en daai leer daai vrou wat ek gepraat het van wat jy ooit te vir 'n man gesê het wat hy moet beter doen en wat hy moet verander. O, Vader, jy dreineer. Laat dan net eer by jou mond uitkom vir jou man. As ooit iets is wat moet verander by jou man. OK, ons almal het goed wat moet verander, nê? Ons het ek meen ek het die boodskap sou begin. Ons almal het goed wat moet verander. Goed wat ons moet verander, ons moet onsself neerlê. Obviously is daar goed wat jou man moet verander. Maar jy sê dit nie vir hom nie maar jy draineer sy tank. Jy laat voel hom soos 'n absolute mislukking die hele tyd. Jy doen altyd dit dit dit. Kan jy nie net hierdie doen nie? Kan jy nie beter wees nie? En dan die eerste van alles is as jy hom begin vergelyk met ander mans. Ja, broer. Hy het nog nooit dit gedoen nie. Hy sal altyd vir sy vrou dit doen. Jou man vergelyk homself in elk geval die hele tyd met ander mans. Jy hoef nie dit vir hom te doen nie. OK? Hou op om te vergelyk met ander mans. Hou op om hom te kritiseer met jou woorde. Hou op om hom te sê wat hy moet verander en waar hy moet beter doen die hele tyd. Hy weet. Hy weet. Eer hom met jou woorde. Wanneer jy met hom praat, La ra nie eer by jou mond uitkom wanneer jy van hom praat. La ra nie eer by jou mond uitkom. As jy by jou vriendinne is, as jy by jou ma is, jy praat net goed van jou man. Hou daai kroon op sy kop. Hy is die hoof en die priester en die koning van jou huis. Al verdien hy dit nie. Al verdien hy nie dit nie, nê? Nee? Unconditional respect. Okay dis aanvaarding nê nee? acceptance. So so onthou ek het vir die mans gesê byt op jou tong as jy wil hard wees, dametjies. Byt jou tong dat hy bloei as jy kritiek wil spreek teenoor jou man. OK? Onthou julle die vroutjie wat wat so kritiek uitgespreek het oor haar man by die plaas, nê? Nee. Tyd gedink sy help hom. Hulle is geskei vandag. Gsee nie gaan skyn nie. Ek sê net wees versigtig. Op jou pa man kritiseer op elke klein dingetjie die hele tyd. Ooh, kan lank aangaan oor hierdie. Okay, daai's acceptance, nê? Nee? Admiration. Admiration. Admire jou man. Bewonder hom. Bewonder hom. Sê vir hom hoe trots is jy op hom. Ek ken nou, hy's 'n spreker. Uh by geleentheid eendag. En daar's klomp sprekers. Nee, daar is seker 'n stuk of 20. Seker maklik 20 sprekers by hierdie geleentheid wat oor 'n paar dae heen plaasgevind het. En uh aan die einde van hierdie hele gedoente, toe ehm um, vra hy vir sy vrou so hoe was dit? Uh, hy voel sy so bietjie se opgewes, nee, want daar's daar's groot ouens gewees in hierdie in hierdie konferensie. En ehm um, hy vra sommer haar so hoe hoe het hy gedoen? Hoe hoe het sy dit beleef? En sy sê vir hom: "Liefie, jy is die beste spreker daar. Regtig, jy het so goed gedoen. Ek is so trots op jou." Wat dan? Yes, maar hy man blom. Julle sy hart is in die wolke. Nou, ja, well, hy het nie netlus gesay, hy het ook uitgevat vir ete daai aand en dit was amazing. OK? So, vir ons altydtjies, né? Nee? And my room, lift him up, boost him. Lig op jou man. Leer hoe om jou man te exort. Kyk, jy's dalk nie 'n exorter nie. Jy's dalk nie iemand wat maklik mense oplig. Dit kom dalk nie vir jou maklik nie. Leer hoe om dit te doen. Jy moet in jou huwelik dit doen. Kyk, jou man het nodig om opgelig te word dit gaan sy tenk val. Okay? Septens admiration. Mans, ek weet jy dink jy het dit nodig, jy het dit nodig. Okay? Jy jy moet mag boosted word die hele tyd. Okay. Die derde A, oh, dames, die laaste eenetjie, appreciation, waardering. Spreek jou waardering uit teenoor jou man. Sê vir hom dankie as hy iets doen. Ek dink aan 'n 'n voorbeeld 'n vrou het vir my vertel. Sy het by die huis gekom. Sy het by die huis gekom en haar man het dit goed gedink hy was voor haar by die huis. Nou hy het dit goed gedink om ek het laas ook hierdie voorbeeld gebruik. Hy het dit goed gedink om kos te maak so lank. En sy stap in en haar kombuis lyk like of daar 'n orkaan deur is. Die skorrige skorrigheid staan so hoog. Daar is tomaties, patsels tot teen die dak sit <laughs> like house nee en hy staan net so en beam met sy bak pasta lasagna ek onthou wat dit was nie wat hy gemaak het en syd op hy oomlik het sy die keuse op hy oomlik het sy die keuse gaan sy sug en sê oh, kyk hoe lekker hierdie kombuis wat het jy gedoen of gaan sy dit miskyk en sê Wauw, Liefie het vir ons kos gemaak. Dankie. Ek waardeer dit so baie. Ek's regtig moeg. Dis amazing dat jy gedink het er daaraan om hierdie vir ons te doen vanaand. Okay, hoor wat ek sê. So dis hier 3 goed. Acceptance, aanvaar hom. Moenie hom altyd kritiseer nie. Admiration, bewonder hom. Lig hom op, sê hoe trots is jy op hom appreciation waardeer hom sê vir hom dankie as hy iets doen Nou die laaste kappeltjie waarna ek dink die bestes hulle is al hier omgee as ek as ek oor hulle praat sonder op die naam nie Hulle weet hoe om hierdie te doen Hulle verstaan hierdie tentjies vol konsep nê nee? Liesel en, en Stefan en Hulle is 'n amazing huwelik. Jy, as daar as daar mense is wie ek aspire om te wees soos hulle, is dit is 'n die couple, né? Nee? Ehm um, alles, hulle het net die mooiste mooiste huwelik. Hy prioritiseer haar en sy gesin. Hy werk verskriklik hard en baie lang ure, maar hy maak op punt daarvan om tyd saam met hulle te spandeer. Hy sal alles eenkant toe skuif om tyd saam met sy vrou te spandeer en sy kindertjies. Hy prioritiseer haar. Hy stel haar eerste. Hy is so sag in sy woorde met sy vrou. Hy tel sy woorde en hy byt op sy tong. Hy is regtig mooi met haar. Hy beraadslaag haar. Hy vra haar opinie oor goed. Hulle het gereeld familievergadering. Hy en sy vrou sal gereeld sit en vergaderinge hou oor belangrike konsepte of belangrike goed, ehm van die huishouding. Hy vra haar opinie en hy weet om jammer te sê. Jesus, hy sê maklik jammer vir sy vrou. Net, so, die oomlik wat hy haar seer gemaak het, dan sy sê hy oh, so: "O, liefie, ek besef. Besef ek dit ja nou seer gemaak, ek is jammer. Sien my vergewe." Nee. Gevolglik is Liesel se liefdetenk propvol dielteit. En sy vind dit so maklik om sy respek denk te vul. Sy boost hom om elke hoek draai. en draai. Hulle ek ken vir Liesel al 5 jaar. En in hierdie 5 jaar het ek nog nie een keer en ons het baie ons het weekliks tyd saam spandeer, ek en sy, wat ons vir 2 ure lank gesit en koffie drink het. Sy het my sy was my mentor. En in daai 2 ure elke week vir 5 jaar het sy nie een keer iets lelik van haar man gesê nie. Nie een keer nie. Tot altyd net eer en respek by haar mond uitgekom vir haar man. Tomas challenge. Sy boost hom, sy lig hom op. Né? Nee? Sy het hom nooit gekritiseer nie, nie as sy met hom praat nie en nie as sy van hom praat nie. Sy het hom aanvaar, she accepted him, she admired him. Né? Nee? Boosted him. Ek wil hê jy met die beste huwelik hê wat jy moontlik kan hê. Asseblief vat hierdie huis toe en begin implementeer dit vandag nog. Kom ek bid vir ons. Here Ek bid vir elke huwelik wat hier represent word vandag. Elke verhouding. Here ek vra dat U asseblief in elke man en vrou se hart sal werk vandag. Here Jesus Help ons om onsself neer te lê. Help ons om onsself te begin neer lê vandag. Deur keuse te maak vandag. Jyre help ons om mekaar se waardes tenke te vul. Leer ons stap vir stap hoe om dit te doen, Jesus. Mag ek bid 'n blessing op elke verhouding en elke huwelik hier vandag. Hierdie jong mense wat hier is vandag, wat nog uitsien na daai verhouding, na daai huwelik. Hierre ek bless hulle met 'n gesonde huwelik. Dankie Jesus dat jy hulle vooruitgaan. Dit is alles in die groot naam Jesus. Amen. Bless julle familie.